Hallo Matrix, vandag kyk ons na hoofstuk 2.1, dis internetdienste en koppeling. Goed, so voordat ons nou in diepte gaan kyk na alles wat met internet te doen het, wil ek net hê ons moet weer kyk na wat is die internet. So, die internet is 'n globale netwerk, dit is global, dit is nie net 'n wye area netwerk, WAN nie, dit is 'n global area network. Dit is 'n network of networks met miljoene, biljoene rekenaars die hele wye wêreld vol. Nou, op die internet kry 'n mens verskillende dienste. Dankie tog, alles is nie beskikbaar op die web nie. E-mail en instant messaging is byvoorbeeld nie deel van die web nie, dit gebruik 'n aparte protokol. Nou, 'n protokol beteken dis 'n spesifieke stel kommunikasiereëls om die metode wat data uitgeruil word te beheer. So, jy sal sien, hier is wat ek vir ons 'n diagram gemaak met 'n paar voorbeelde van die tipe protokolle wat jy op die internet kry. So, kom ons loer gou 'n bietjie daarna, ons gaan nou 'n bietjie meer in detail daarna kyk, maar die World Wide Web is net een van hierdie protokolle. Dis die wêreldwye netwerk van web pages. Elke website wat begin met HTTP, HTTP, dit gebruik actually Hypertext Transfer Protocol. Dan is jy besig om op die web te surf. As jy e-mail gebruik, gebruik dit actually protocols soos PUP3 en SMPT. Instant messaging, daar's verskillende protokolle wat dit gebruik, maar WhatsApp gebruik byvoorbeeld Extensible Messaging Presence Protocol. Jy hoef nie die protokolle se name te ken nie, maar dit is goed om te verstaan hoe weet mens eintlik wat word op die internet gedoen. Dit gaan oor die tipe protokol wat gebruik word. Online gaming en torrents gebruik oor die algemeen peer-to-peer protocols. Voice over internet protocol, gaan ons nou oor chat, file transfer protocol, gaan ons ook nou oor praat, en streaming, byvoorbeeld YouTube, gebruik real-time streaming protocol. Alright, so dis van die verskillende dienste wat op die internet beskikbaar is, en dit is alles verskillende types protokolle. Goed, so jy het nou besluit, jy wil internet hê by die huis, en jy moet nou kyk na wat al die opsies is. So ons gaan nou kyk na wat is al die besluite wat jy gaan moet neem. Heel eerstens gaan jy moet besluit watter service provider jy wil gebruik, of 'n internet service provider. So, wat ek altyd verkies om te doen is om sommer op my broadband te gaan kyk. Hulle doen gereeld opnames van mense om te kyk wat is die favorite ISP op die stadium. So, ons kry nou binnekort fiber, maar ek kan nie wag nie. Ek moet sê ek ook nie regtig nie. En ons het hierop gaan kyk om te kyk watter ISP ons gaan gebruik as ons nou wel na fiber toe switch. So, 'n ISP is 'n internet service provider. Dis die company wat actually vir ons klein end users die internet verskaf. Hulle verskaf nie net internet nie. As ons hierso kyk, net gaan vir jou wys, CyberSmart is die top ISP vir ADSL, VDSL en fiber. So ek gebruik nou maar hulle website, sien jy baie mooi website nie, maar hier kan ons sien wat hulle doen, internet service provider. Hulle gee nie net vir jou internet access teen 'n spesifieke spoed nie, maar hulle verskaf ook goed soos hosting. Dit beteken as ek my eie website wil maak, sê nou maar ek maak 'n catering company of wat ek al oop. As ek my eie website wil maak en ek wil dit host, dit moet ergens op die internet servers gebeare word, kan hulle dit vir my op een van hulle servers host en dan host hulle my website. So, daai server sal dan heeltyd aanwees en hy sal beskikbaar wees om oor die wêreldwye netwerk, World Wide Web, actually gesearch te kan word en geaccess te kan word. Hulle doen ook goed soos e-mail, webmail, hierso sal jy sien. Amper enige ISP wat jy gebruik sal vir jou 'n paar e-mailadresse gratis gee en dan sal dit gewoonlik iets wees soos claire@cybersmart.co.za of .com of wat ook al. Dit is nie 'n funksionaliteit wat baie mense gebruik nie. As jy dit egter gebruik, jou webmail, die mail wat jy kry van jou ISP af, dan doen hulle ook ekstra goed soos om spam checking en virus scans te doen van e-mails wat inkom na jou e-mail toe voordat jy dit actually kry. Die laaste ding wat party ISPs vir jou gee is fax to email funksionaliteite.
Alhoewel deesdae gebruik so min mense fax nog dat dit nie meer regtig nodig is nie. Right, so hier gaan ons nou kyk na die besluite wat jy gaan moet maak as jy internet wil kry. So, die eerste ding is, gaan jy dit nodig hê by die huis of oral waartoe jy gaan? Want as jy dit net by die huis nodig het, dan kan jy vaste internet oorweeg soos ADSL of fiber. VDSL is nou nie iets waarna ons veel gaan kyk nie, dis maar net 'n vinniger weergawe van ADSL, maar dis baie duur. Ons gaan net kyk na ADSL en fiber. As jy egter baie rond gaan beweeg en jy is byvoorbeeld 'n pharmaceutical salesperson wat se werk heeldag lank on the road is, dan gaan jy mobile internet nodig hê. So mobile ISPs, Vodacom, MTN, daai tipe plekke is mobile ISPs, maar daar's baie ander companies soos Access Mobile maak byvoorbeeld gebruik van MTN se selfoontorings. So kom ons pause en ons kyk gou 'n bietjie na van hierdie fynere verskille. Voordat ons dit doen, wanneer ons gaan kyk na internet, dan gaan ons baie praat oor die spoed. So, die spoed van die lyn word gewoonlik gemeet in megabits per second. Nou, megabits is nie dieselfde as megabytes nie. So, net om gou vir jou te wys, alles in rekenaars word mos gemeet in 1 en 0. 1 en 0, 1 en 0. So, 1 bit is 'n enkele digit en 8 bits vorm 1 byte. So, as jy 'n 10 megabits per second lyn het, sien jy die klein b, dan is dit eintlik die ekwivalent van 1.25 megabytes per second. So, jy sal byvoorbeeld net 'n 1.25 megabyte size foto of file kan transfer op daai lyn in 1 sekonde. Megabyte sal jy sien word met 'n b geskryf en megabit is met 'n klein b. Hoofletter klein letter. So, megabits per second is gewoonlik die eenheid wat ons gebruik om of bits is gewoonlik die eenheid wat ons spoed mee meet meestal. En as ons praat van file sizes, dan gebruik ons meer die groottes van bytes wat 8 keer soveel as bits is. Goed, kom ons loer gou-gou hierna. So, jy kry 'n paar tipes internet connections. Ons gaan na die drie hoofsoorte kyk wat jy in Suid-Afrika kry. ADSL, fiber en mobile. Kom ons zoom 'n bietjie en ons kyk hoe so werk dit. So, ADSL stuur elektrisiteit via koperkabels. En jy weet hoe gereeld word die koperkabels gesteel. Dit veroorsaak baie keer dat mens vir 'n lang ruk nie internet toegang het nie, omdat die kabels wat na jou huis toe connect actually gesteel word dan. As jy die eerste keer besluit jy wil ADSL kry, dan skakel hulle letterlik dit net aan op jou telefoonlyn. So hulle hoef niks nuwe kabels of iets te lê nie. Jy betaal gewoonlik iets vir die aanskakel daarvan, maar dit gebruik die bestaande Telkom landlyn. Voordele van ADSL is, as jy dit nou vergelyk met dial-up, wat die ou weergawe is wat amper niemand meer gebruik nie. Toe jy dit gehad het, toe moes jy of jou telefoon gebruik of jou internet gebruik. Jy het letterlik geswitch tussen die twee. So toe ADSL gekom het, toe was dit 'n groot vooruitgang dat 'n mens actually telefoonoproepe kan maak en die internet surf gelyktydig. Dit was soos, wow. Nou is dit net vanselfsprekend, maar dit is actually hoe dit was. Die ander ding is, met dial-up moes jy elke keer dit ingeplug het in jou rekenaar of in die modem wat in jou rekenaar inplug, sê connect, wag dat hy connect en dan eers kan jy die internet gebruik en dan het jy dit afgesit na die tyd en dit weer teruggesit op jou telefoon. So, op ADSL is dit baie lekker want jou koneksie is permanent aan. Daar's nie 'n ding van jy sit dit aan en af om nou data te bespaar of so iets nie. Dis permanent aan, enigiemand kan dit gebruik. Veral as jy dit share met 'n Wi-Fi access point. Ons praat nou meer daaroor. Ok, in terme van nadele van ADSL, daar's baie areas wat ADSL nie beskikbaar is nie, so dit hang af of ADSL in jou area beskikbaar is, of jy dit actually kan kry of nie. En die ander ding is, daar's ADSL exchanges of uitruilpunte. En
hang af fysies hoe ver jy van die uitruilpunt is, gaan afhang hoe wat die beste spoed wat jy kan kry. So ek weet bijvoorbeeld een vriend van Mike het betaal vir 10 megabits per second lyn en na een maand wat hy heeltyd toetse doen, hy sien, hy kom net nooit na by dit nie. Toe sê hulle vir hom, o, weet jy, jy is eindelijk so ver van die exchange af, jy kan net 4 megabits per second kry. Toe sê hy soos, okay, wel, dan gaan ek verseker nie vir 10 megabits betaal nie. So, toe dan kry hy. Hulle is veronderstel om dit te doen nie, maar obviously vat hulle kanse. Die ander ding met ADSL, dis vanzelfsprekend, maar dit is gekoppel aan een spesifieke area, soos jou huis, of soos een school, of soos een besigheid. Dit is een vaste lijn, dit is nie iets wat jy saam met jou kan ronddra, dat jy internet toegang on the go het nie. Ok, ek gaan vinnig chat oor fiber, dit word nie geëxamineer nie, dit is ook nie in die examenriglijn nie, so ek kan nie dink dat hulle dit sal vra nie, maar dit is goed om dit te hê as algemene kennis in anyway. Fiber word oor die algemeen genoem FTTH, Fiber to the Home. So, dit werk met light pulses, ligpulse, wat oor optiese veselkabels gestuur word, wat van glas gemaak is. Dit word, daar is nie klaar infrastructuur vir dit gelê nie. Dit word speciaal aangelê per woonbuurt. En daarna word het geknek tot by jou huis, wat gewoonlik een koste kan dra. Dis heel wat vinniger as ADSL, dis baie, baie meer stabiel. En die lekker ding is, jy hoef nie te betaal vir 'n telefoonlyn nie. Nou, dit is die simpelste ding op aarde, maar in ons land werk het so, werk amper, ek weet nie of waar ander land in die wereld is waar het so werk nie, maar om het telkom een monopolie het, het hulle mense geforceer, as jy ADSL wil hê by jou huis, moet jy 'n telefoonlyn ook voorbetaal. So, ons het ADSL by ons huis, maar ons het letterlik nie eers 'n telefoon ingeplug nie. Toch betaal ek R190 'n maand, want dis op die enigste manier wat ek ADSL kan kry, is om daar extra R190 te betaal vir 'n telefoon wat ek nie gebruik nie. Fiber is dit nie nodig nie. Halleluja, so uiteindelik kan daai mense op ons geld steel. Goed, so jy hoef vir jou telefoonlyn te betaal nie, en die lekker ding van fiber is, dit kan nie uitgeslaan word deur weerlig nie. Dit is nie naast en by so vulnerable vir sulke type goed soos weerlig of elektrisiteit spikes of sulke goed nie. Die nadeel van fiber is, jy moet maar meeste van die tyd betaal om dit aan te lê tot by jou huis, anders moet jy 'n kontrak teken, en dit kan nogal duur wees. Goed, mobile internet. Dan praat, ek praat nou van internet wat 'n simkaart gebruik. Dit gebruik, as jy dit, maak nie saak deur wat jy dit gebruik nie, maar basically wat dit doen is, dit stuur seine via radiogolwe. Ok? Dit gebruik bestaande selfoontorings, of torings wat spesifiek fokus net op data transfer, nie op voice en data, soos wat 'n gewone selfoontoring gebruik nie, toegewyde torings. Dis 'n mobiele oplossing, jy kan dit oral saam met jou ronddra, jy het geen kabels nodig nie, en dit gebruik net eenvoudig 'n simkaart. Die probleem met mobile is, dit is meer onstabiel, en die feit van die saak is, as jy heeltyd connected is, kom jy net nooit weg van die communicatie af nie, en jy word rarig overload met die communication constantly. In termen van prijse, betaal jy, kom ons zoom, dit gaan bykie hier so uit, mobile is goedkoper as jy net 'n klein bietjie data gaan gebruik. So as jy net 10 gigs 'n maand gebruik, dan asseblief, moet glad nie bader om ADSL of fiber te kry nie. Mobile gaan jou baie goedkoper uitwerk. Dit is 'n large startup price. ADSL en fiber is egter baie beter moontlikhede vir as jy baie data gaan gebruik, want per gigabyte werk dit baie baie goedkoper uit. Goed. Nou hier moet jy mooi luister. Wi-Fi is nie 'n tipe internet connection nie. Wi-Fi is 'n wireless version van een van hierdie drie types internet connections. Of ander, maar basically, of dis ADSL, of dis fiber, of dis mobile internet, wat net vir jou wirelessly verskaf word deur some other device. Ok, so om te sê ek het Wi-Fi by die huis, sê nie actually vir my wat type internet service jy het nie. Het jy ADSL of het jy fiber? Of gebruik jy mobile? Wat gebruik jy? Ok, so
enige van hierdie type connecties kan omgeskakel word na 'n cordless signal Wi-Fi wat dan vir jou internet toegang verskaf vir jou en vir ander gebruikers in die omgewing of in die huis. As jy ADSL of fiber het, As jy ADSL of fiber het, dan sal 'n mens gebruik maak van Wi-Fi access points of toegangspunte om dit wirelessly te transmit. En as jy 'n mobile internet capability het of 'n simkaart het, sal jy of 'n wireless router gebruik, jy kry pocket modems of jy sal met jou smartphone 'n hotspot maak. So, gepraat van hotspots. Hierdie sal nooit vir jou op hierdie manier gevra word in 'n vraestel nie en dit is ook nie soos dit gedefinieer enige plek op die internet nie. Ek het dit nou net vir jou so gedefinieer want 'n mens sien, ek sien baie keer, ek sien baie keer in julle vraestelle, julle is nie seker waarvan 'n mens praat as ons vra vir 'n definisie van 'n hotspot nie. Ok, so, my kitterkat. Kom liefie, sit hier by my. Mens kry 'n personal hotspot. Dit is wanneer jy jou selfoon tether via USB, via Wi-Fi, via Bluetooth en dan verskaf jy jou selfoon se internet vir iemand anders. OK? 'n mobile hotspot is wat 'n mens noem, hulle noem het baie keer 'n pocket modem of 'n pocket Wi-Fi of 'n personal modem, daar's baie name daarvoor, maar dis basically so klein vierkantige blokkie, hy kan partykeer bietjie langwerpig wees, waar jy 'n simkaart insit, jy charge hom en jy dra hom rond in jou sak, en dan kan hy vir jou internet verskaf of wireless internet access verskaf die hele dag deur, waantoe ook al jy gaan en jy kan al jou devices daaraan connect. Jy kry open hotspots, 'n public hotspot wat nie 'n password vra nie en dan kan jy dit dadelik begin gebruik. Dis baie skaars. Meeste van die tyd is dit iemand anders se Wi-Fi wat nie geweet het om 'n password op te sit nie. So, eerstens dis gevaarlik. Tweedens, as jy iemand anders se data gebruik sonder dat hulle daarvan weet, so jy log in op hulle netwerk op jou bure sin, want hulle het nie 'n password opgesit nie, of het hulle password uitgevind en het gebruik, dan piggyback jy. Dit is wat mense dit noem as jy basies data steel. OK, nou as ons in 'n vraestel praat oor 'n hotspot, dan praat ons oor 'n kommersiële hotspot. Dit is die type Wi-Fi networks wat jy kry by koffieshops, by malls, lughawens, hotelle, daai tipe plekke. So, dit is 'n oop Wi-Fi netwerk. Jy kan connect aan die Wi-Fi netwerk sonder 'n password, maar dan werk geen van die internet services op jou selfoon nie. Hy vat jou dan eers na jou browser toe of jy moet self daartoe gaan. So dan maak jy jou Google Chrome of jou Safari of wat ook al oop en dan kry jy wat hulle noem 'n hotspot gateway of 'n portal. Dit is 'n plek waar jy dan jou username en password of jou e-mail en password of wat ook al insit of jy skep oorspronklike account. En dan kry jy 'n sekere hoeveelheid data gratis of data of spesifiek volgens tyd. Op ander gevalle soos by 'n hotel of iets sal jy dan 'n datapakket koop en sê ek soek soveel data want ek gaan vir die volgende week hier sou wees of wat ook al. Dit is 'n kommersiële hotspot. Dit is waarvan ons praat as ons vir jou vra wat is 'n hotspot? Okay. Tensy daar uitdruklik vir jou gevra word wat is 'n personal hotspot, dan moet jy vir my praat oor die definisies en die voordele en die nadele van 'n commercial hotspot. Nou, net gou vir jou iets daaroor sê, ek het vir ons 'n video opgesit oor die gevare daarvan. 'n Commercial hotspot is ongelooflik gevaarlik. Jy moet asseblief nooit enige goed soos online banking of iets doen as jy op 'n commercial hotspot is nie. Dis baie baie maklik vir criminals om actually te kyk wat jy doen op die Wi-Fi netwerk. So, wees asseblief versigtig. Goed, kom ons kyk gou waarvoor betaal jy? Voordat ons dit doen, kom ons kyk eers na die netwerk devices. Dit is nie spesifiek in hierdie hoofstuk gesit nie, maar dit was laas in graad 11 behandel en dit word nie weer in matriek behandel nie. So ek wil graag hê julle moet net weer vir my kyk na wat die verskillende goed is. So, in jou gewone router wat jy by die huis gebruik, is daar actually 4 devices in 1. So ons gaan deur al 4 devices praat, want in 'n groot netwerk soos 'n skool of 'n besigheid, gaan jy actually daai aparte devices nodig hê. So die modem
is die device wat die digitale seine van jouw devices, jouw rekenaar, omskakel naar wat ook al jouw internet connection vereis, of het nou fiber of ADSL of mobile of wat ook al is. So hy skakel die seine om heen en weer, hy werk soos 'n translator. Een router connect een netwerk, soos jou huisnetwerk, aan een ander netwerk, soos die internet. Of as jy jou netwerk met jou vriend se netwerk in die huis langs aan, of in koshuise, twee koshuise se netwerke wil connect, gaan jy een router nodig hê om die twee netwerke te kan connect. Excuse. Een switch laat binnen in hierdie een netwerk, jou huisnetwerk, communicatie tussen die devices moontlik. Dis wat hy doen. So, bijvoorbeeld in ons huis, ek kan van my rekenaar af na Mike se rekenaar file stuur via ons interne netwerk en die switch word gebruik daarvoor. Een Wi-Fi access point of in Afrikaans een koordlose toegangspunt is die device wat actually die seine van een kabel af omskakel na een wireless signal toe. Okay. En dit deelde dan met die ander mense of die ander devices in jou network. So al die vier is ingebouw in jou router by die huis. Dis actually alles deel daarvan. Jy kry ook een Wi-Fi repeater. En dit is wanneer die area wat jy deur Wi-Fi gedek wil hê, te groot is vir jou existing Wi-Fi access point of jou existing router. En jy wil een extra gedeelte, so sê nou maar daar is een woonstel agter in julle erf of iets, wat julle Wi-Fi tot daar wil hê. Dan sal jy een Wi-Fi repeater basis tussen die twee punte sit. En wat hy doen is hy tel die signal van die oorspronkelijke Wi-Fi router af op en hy repeat om hy versterk om weer. So hulle noem het in Afrikaanse Wi-Fi versterker ook. Ja, hy versterk dit en hy breid dit dan uit na 'n extra gedeelte toe om die area van Wi-Fi dan bietjie te vergroot. Goed, kom ons kyk waarna moet jy kyk as jy actually internet voor wil opsign. So die eerste ding waarna jy kyk is die bandwidth. In Afrikaans is dit bandwydte. Nou, bandwidth is die totale hoeveelheid data wat van een punt na ander punt toe oorgedra kan word in een spesifieke tydperk. Die voorbeeld wat hulle baie gebruik is om te sê dit is soos 'n waterpyp. Nou, as jy dink aan 'n waterpyp wat na jou huis toe kom, daai pyp kan 'n sekere hoeveelheid water vat van die swembad af tot by jou tuin of wat ook al. So dit gaan oor die kapasiteit van daai pyp. Dis die bandwidth. Kyk, die totale hoeveelheid data wat van een punt tot 'n ander punt in 'n netwerk oor 'n spesifieke tyd kan travel. Nou die spoed wat jy kry, mense praat baie keer van bandwidth en spoed as dieselfde ding, maar dit is nie noodwendig dieselfde ding nie, want dit word beïnvloed deur verskeie faktore. Dis hoekom hulle baie keer en meeste in 'n advertensie sal hulle sê, you can get up to 10 megabits per second, want die feit van die saak is, niemand kry actually 100% 10 megabits per second nie, jy kry altyd bietjie minder as dit. Ok, die bandwidth is slegs van toepassing op ADSL en fiber, jy betaal nie verskillende pryse afhangende van of jy 4G of 3G gebruik nie, 4G of 3G hang nou maar net af van die spoed, maar jy gaan nie meer betaal omdat jy 4G wil gebruik nie. Jy gaan dalk net meer begin betaal, want jy gebruik meer data. Ok, so dit range van 2 megabits per second tot 100 megabits per second met fiber op die oomblik. Jy kry meer as dit, maar dan is dit soos commercial goed, dan is dit nie vir gewone mense soos ons nie. Ok, dan moet jy besluit tussen capped of uncapped vir data. So as jy nou fiber of ADSL het, hierdie is die goed waarna jy gaan moet kyk. So, a capped data pakket beteken dit is 'n sekere hoeveelheid, dit is soos 'n data bundle, dit is die hoeveelheid data wat jy kan gebruik per maand. Dit kom in bundles soos 20 gigabytes of 100 gigabytes, sien jy die hoofletter B. So, dit kom in 'n sekere hoeveelheid data wat jy kan gebruik. As jy daai data opgebruik het en jy het nog 'n paar dae van die maand oor, kan jy dit top up, maar dit kost natuurlik 'n bietjie meer
as wat jy net van die begin af 'n groter pakket sou vat. Jy kry ook by sekere companies soos Telkom kry jy 'n soft cap pakket wat jou toelaat om sekere tipe goed nog aan te hou doen maar teen 'n baie laer spoed. So dit gaan nou oor sekere dienste. Nou voordat ons praat oor uncapped, kom ons gaan kyk net gou weer na die dienste heel bo. OK. So die verskillende tipe internetdienste wat jy kry, daar is meer, hierdie is nou maar net 'n paar voorbeelde. Gaan alles oor die protokol. Dis die reëls wat die kommunikasie en die data uitruiling govern en beheer. So jou ISP, jou internet service provider kan optel wat jy doen based on die tipe traffic wat op jou lyn gebeur. Jy kan 'n protokol eintlik vergelyk met 'n taal. Dit gaan oor wat se taal jou internetlyn besig is om te praat. En afhangende van daai taal gaan hulle weet is jy besig om te stream of is jy besig om te e-mail of is jy besig om te browse op die web of Skype jy deur VoIP, wat doen jy? So die verskillende dienste wat 'n mens kry op die internet, party van hulle is baie bandwidth intensive, dit gebruik baie data, soos online gaming of torrents of streaming gebruik vreeslik baie data, waar goed soos e-mail en web browsing oor die algemeen nie baie data gebruik nie en baie keer 'n hoër voorkeur geniet. Ons gaan nou kyk daarna. So met dit in gedagte, as jy kyk na 'n uncapped data pakket, dan sê hulle vir jou, daar's geen limiet op die hoeveelheid data wat jy mag gebruik nie. Maar daar's 'n kontrak. OK? Daar's 'n fair usage policy, of hulle noem dit ook baie keer 'n acceptable use policy. 'n Acceptable use policy of 'n fair usage policy is nie regtig dieselfde ding nie, want mense praat maar half daarvan as dieselfde. Acceptable use gaan oor waarvoor mag jy dit gebruik. So hulle kan vir jou sê jy mag dit nie gebruik om spam uit te stuur nie. As hulle agterkom jy doen dit, dan gaan hulle jou internet service cut. Fair usage policy gaan meer oor hoeveel jy mag gebruik. So dis baie streng. Hulle basies wat hulle doen om dit te keer dat mense nie die hele netwerk doodtrek dat ander mense dan nou nie die internet so gemaklik kan gebruik nie, is twee goed. In Afrikaans noem hulle dit vorming en vertraging. In Engels, die Engelse woorde word baie meer gebruik, shaping en throttling. So, meeste uncapped datapakkette kom met some kind of shaping. So, shaping is wanneer daar spesifieke internetdienste voorkeur kry en ander meer gelimit word. So, byvoorbeeld, toe ons op 'n uncapped pakket was, kon ek e-mail, ek kon instant message, ek kon browse op die internet, al daai tipe goeie self kon ek stream teen volspoed. Maar enige tipe torrenting of online gaming was drasties stadiger en het het slegs in die middel van die nag weer op volspoed gegaan en dan is het weer die oggend, sit hulle dit weer terug teen 'n stadiger spoed. Nou, dit is wat 'n mens noem shaping. Daar's sekere dienste wat hulle volspoed voorgee en ander dienste waarvoor hulle 'n baie baie swakker spoed gee. En dis baie keer gekoppel aan die tyd van die dag. So die bandwidth intensive, die intensiewe bandwyd dienste, die goed wat baie spoed gaan vat, wat baie bandwidth gaan vat, limit hulle sodat jy nou nie ander mense se browsing experience beïnvloed nie, want daar's ander mense saam met jou op die groot lyne en as jy alles gebruik, dan is daar nie meer genoeg vir hulle ook oor nie. OK. Nou throttling gebeur as jy die fair usage policy oorskry het. So jy het te veel gebruik. Elke ISP het hulle eie fair usage policy. Jy moet dit baie baie mooi gaan lees voordat jy 'n uncapped account kry. Dis ridiculous. Jy kry goed soos daar was nou 'n uncapped LTE package van Telkom of iemand het dit gedoen. En dit het fantasties geklink. Maar ek se neef het hom gebel en vir hom gesê, "Ja, nou ek wil dit kry. Dit klink so goed." Toe gaan lees Mike op wat is die fair usage policy. Dis iets ridiculous, soos as jy binne 21 dae, enige 21 dae, hy meet heeltyd jou gebruik oor 21 dae. As jy meer as 50 gig se data gebruik, dan throttle hulle jou. Ek het toe nou 'n bietjie verder gaan oplees, dit gaan oor data intensive services soos streaming
of soos online gaming. Maar met ander woorde, as jy meer as 50 gig oor enige 21 dae periode gebruik, dan throttle hulle jou. Nou throttle, as jy dink aan die woorde, klink soos jy throttle iemand, jy gaan hulle nek omdraai, kind of thing, of vastmaak. Throttling beteken, dit verminder jou spoed, soos in crazy drasties. Jy sal bijvoorbeeld van 10 megabits per second tot 100 kilobits per second gaan. Hulle maak dit onbruikbaar stadig. So, die fair usage policy is verskriklik belangrik, en as hulle besluit het, jy te veel gebruik, dan throttle hulle jou. So vir die rede, uncapped klink dalk nice, maar hy kom met soveel strings attached, in termen van shaping en throttling, dat het eindelijk maar beter is om een capped account te kry. As jy weet, soos ek en Mike weet, ons gebruik so 100-150 gig een maand. So, ons het een 200 gig pakket en ons kom elke maand daarmee uit en daar is geen issues met sy online gaming, dat hy nie teen full spoed kan game en issues het daarmee nie. Kom ons chat gaan weer oor softcap. So, softcap is basically soos telkom met so'n pakket, wat as jou 50 gig of wat ook al jou cap was, klaar gebruik is, dan laat hulle jou verder browse, maar met shaping. Pretty much alles wat jy doen is drasties stadiger, maar de shaping, want het laat net sekere goeders toe. Dit laat net essential services toe, soos browsing, soos instant messaging, soos email. Dit sal geen streaming toelaat nie, dit sal geen online gaming toelaat nie, ek dink nie as het sal VoIP toelaat nie. Ok, so, dit is pretty much dit. Kom ons kyk het gegauw. As een mens kyk na ADSL, die A in ADSL staan vir asymmetrical. So wat asymmetrical beteken is die upload en download speed verskil. Nou, as jy content create, dan upload jy. So as jy een nieuwe foto na Instagram toe post, dan het jy iets ge-upload. As ek hierdie video vanavond gaan op YouTube sit, dan upload ek iets. Maar oor die algemeen gaan meeste van ons baie meer download as wat ons actually upload. As jy dink oor hoeveel mense se foto's check jy actually op Instagram voordat jy een van jou eie upload, sal jy sien is download spoed eintlik maar die prioriteit. So, hier is 'n tabel waar hulle actually nou wys wat die verskillende spoed was. Hierdie artikel is bietjie oud. Ek dink, ja, is 2014 artikel, ek kon nou nie aan die een kry nie. Maar dit wys vir jou, die spoed is baie keer so min soos 'n tiende, die upload speed, teenoor die download speed. Baie keer is het bietjie meer aanvaarbaar, soos net 'n kwart van die spoed, maar meeste van die tyd is omtrent 'n tiende. As jy hier so sien, 69 megabits per second upload, maar 6.72 megabits per second download. Ok, so download spoed is altyd meer as wat upload spoed is, want oor die algemeen sal meeste gebruikers die download baie meer nodig hê en gebruik. Ok, kom ons kyk wat het ons nou nog nie gecover nie. Julle sal sien, hier is vreselik baie voordele en nadele in die handboek. Jy moet het deurgaan, want jy gaan het moet kan noem in 'n eksamen, maar ek gaan nou nie alles met jou deurlees nie. Baie van die voordele en nadele is baie logies. Obviously is mobile internet gerieflik, want jy het internet on the go, wherever you are. Obviously is ADSL swakker in die sin, want jy is vastgemaak aan een area soos jou huis. Okay. Jy sal sien op bladsy 81 is daar een gedeelte wat hulle praat oor toegewyde wifi technologie, iBurst of Neotel. Dit is torings wat hulle gebouw het spesifiek vir mobile internet, wat dan nie ook voice verskaf soos met Vodacom of MTN nie. Maar ek het gaan oplees, hulle is besig om pretty much daai alles oor te skakel na normale selfoontorings wat alles kan doen. So, jy hoef maar net te weet van cellular technology wat hulle gebruik, mobile technology vir internet. As ons praat oor vinnige internet, dan praat ons van broadband. En deesdae wil allemaal broadband hê, want ons allemaal wil vinnige internet hê. Okay. Ons het wifi daar bespreek, ons het hotspots bespreek. Yes, okay.
Hulle het nou so oulike stukkie hierso wat hulle sê hoekom wil ons internet op ons selfoon en ons smartphones gebruik. Dit gaan maar daaroor dat het soveel vinniger is om online te kom as met 'n rekenaar of met 'n laptop of iets. Onthou, met 'n laptop of 'n rekenaar het jy ook altyd 'n USB modem wat jy kan inplak wat 'n SIM-kaart in het, wat ook vir jou internet kan verskaf on the go. En dis ook 'n vorm van mobile internet. Goed, kom ons chat nou verder oor internet services. Oké, okay. So ons gaan eerst kyk na instant messaging. Instant messaging, hier so bo in die hoek, bijvoorbeeld WhatsApp, dis een type protocol wat op die internet gebruik word om intydse boodskappe te stuur. So dit is instant boodskappe te stuur. Dit werk baie soos online chatrooms, maar die groot verskil met instant messaging is, jy het actually contact lists waar jy mense kan blok of goedkeer, waar met online chatrooms is dit baie meer oop en baie gevaarliker, omdat jy nie regtig enige beheer het oor met wie jy chat nie. Ander type instant messaging fasiliteite is ook soos Facebook Messenger is ook een van hulle. Nou, ons gebruik dit, want dit is soveel meer cost-effective. Dit gebruik net data, dit is free. Die app is free, die gebruik daarvan is gratis. Daar is nie beperkings met hoeveel jy stuur nie. Al waarvoor jy betaal is data. So, waar ons altyd SMS'e gebruik het, waar die selfoon netwerke gebruik en selfoon tegnologie gebruik, gebruik hierdie letterlik net data. So, dit is baie, baie goedkoper. Dit is lekker, want jy kan met meer as een persoon op 'n slag chat, vooral in groep type opsette. En deesdae laat baie van hierdie platforms, of laat baie van hierdie apps dit toe op enige platform te wees. So, platform is mos nou weer een synoniem vir operating system. So, WhatsApp is op die Apple operating system, of die Apple platform, as ook die Android platform, as ook die Windows platform, alles beskikbaar. So, dit is oor klomp verskillende operating systems beskikbaar. Die probleem met instant messaging is mense raak al hoe meer antisociaal, omdat hulle so heeltyd glued is aan hulle foon om te kyk wie het my nou net gemessage, wat is nou die netste nuus. En dan vergeet hulle van die mense om hulle. Die ander ding is, daar is baie geleenthede vir cyberstalking en cyberbullying. Julle weet al wat se lelike boodskappe julle partyker gekry het op instant messaging. Die allerlaaste ding is maar, jy vertrou met wie jy praat op WhatsApp en jy hoop maar jy is reg, maar daar is geen manier om dit te weet vir 'n feit nie. Want jy kan jou profile picture en jy kan jou profile name baie maklik verander, selfs as wat met enige ander social media is. Alright, VoIP. As ons nou kyk onder links, Voice over Internet Protocol. Dis 'n ander type internet protocol wat actually voice transmit met behulp van data in plaas van selfoon minute waarvoor ek moet betaal per minuut of per sekonde. So WhatsApp se voice call, nie voice messages nie, nie voice notes nie, voice call waar jy actually iemand bel deur WhatsApp. Dit is 'n goeie voorbeeld van voice over internet protocol, waaraan net die stem oorgedra word oor internet. Dis baie nice ook, baie goedkoper. Die programme wat 'n mens gebruik daarvoor is oor die algemeen ook gratis, en meeste van daai tipe programme, hier sit ek Skype oop, laat jou actually ook toe om instant messaging te doen, as ook files te attach. Jy kan gewone voice oproepe maak, of jy kan video oproepe maak ook. Nou, gepraat van video oproepe, video conferencing, en dit is wanneer twee of meer mense met behulp van video oor die internet gesels. So, dis nie net voice over internet protocol nie, dis voice en video over internet. So, dit is baie goedkoper as wat jy na iemand toe ry of na iemand toe reis. So, mense wat, byvoorbeeld ek kan met my vriendin nou gereeld gesels wat oor sy is, my vriendinne, maar dit kost toch redelijk baie data, omdat mens video gebruik dit baie van jou data. So dit is beslis nie iets wat jy sommer oor mobile internet sal doen nie. Dit is iets wat jy eerder sal doen oor iets soos ADSL of fiber. Nou, dit is altyd lekkerder om met iemand oor video te chat, want jy kan hulle gesigsuitdrukking sien. Dit voel net meer soos 'n regte conversation as wat jy oor die telefoon praat. Nadele daarvan is jy het vinnige internet connection nodig,
baie vinnige internet connection, anders is die oproep terrible, en dit gebruik baie data. En jy moet ook in acht neem, as jy dit doen, moet jy kyk wat gaan jou webcam alles raak sien. Ek kyk altyd dat die bankie achter my mooi skoon is, voordat ek die video's record op diezelfde manier is, wat ek met iemand sou videoconference, of met hulle chat oor Skype, om seker te maak wat hulle sien, die embarrassing is, as my kamer die mekaar is of iets nie. Goed, cloud computing. Ons het laas week nogal mooi gechat oor cloud computing. Ek sal net vinnig weer dit herhaal. So jy kry cloud storage, wat is soos Google Drive, en cloud computing is wanneer jy actually die computing gebruik in die cloud. So dit is internet services wat van die internet servers af beskikbaar is. So die program is op die internet servers geïnstalleer in plaas van op my rekenaar. So wat dit nice maak is die programme is altyd op datum. My rekenaar hoef nie sterk genoeg te wees vir die program nie. Solank as wat ek kan browse, kan ek daai program run, want daai program run nie van my rekenaar af nie. Hy run van die internet server af, waarop hy oorspronklik gesave is. Ek het nie nodig om enige type installations te doen nie. Ek log net in en ek begin gebruik. Dit is baie maklik. Dit spaar installasiespasie op my rekenaar. Maar oor die algemeen sal ek nie sê dit spaar spasie nie, want baie van die files, vooral in Suid-Afrika, sal een mens nog steeds stoor op jou local PC ook. Dit is baie lekker en makkelijk om files te deel met mekaar. As jy kyk, hierdie icon op hierdie files beteken alles, dit is shared folder. So, as jy gaan kyk na die online shared folder, dit is die folder wat nou hier so in my Google Drive is, maar dit is die folder wat jy op die website kan access. Ok, die ander ding is, Google Drive sal byvoorbeeld self backups maak van hulle goed, ek hoef nie backups te maak nie, maar ek plaas nog steeds my vertroue in hulle, en ek hoop maar hulle doen dit. Daar is geen manier vir my om dit te garantie nie, vooral want ek betaal nie daarvoor nie. Die nadele van cloud computing is, jy het 'n goeie internet connection nodig. As ek gaan werk en in hierdie Google Doc actually werk en tik en kere gaan, dan moet my internet connection vinnig wees, anders gaan dit baie keer hang, want ek werk letterlik op die rekenaar, daardoor aan die kant, via die internet. Die ander ding is, vir baie van hierdie type programme, soos die Microsoft 365 diens, betaal jy actually a fooi. Jy moet maandeliks betaal daarvoor, en vir die type programme, is daar nie volle functionaliteit nie. Jy het nie toegang tot al die funksies van die program nie, net tot die basics. Ok, so as jy files wil share, kan jy dit so doen, deur hierso op enige in jou Google Drive of in jou Dropbox in te log in jou browser en te gaan sê share en te stel met wie dit geshare moet word. Die ding is, oor die algemeen jy sal sien, hierdie is gestel dat enig iemand met die link dit kan view, maar ek het dit nog met niemand gestuur anders as juffrou Dan om dit te edit nie. Want as jy editing rights vir iemand gee, dan het jy die gevaar dat hulle per ongeluk iets kan delete uit jou drive uit. Of hulle kan goed die mekaar maak of gaan verander aan jou files wat hulle nie moet verander nie. Dit werk maar baie soos wat ons public drive op die netwerk ook werk. Ons gee net vir ons onderwysers reading and editing rights, waar die rest van julle het net reading rights. Ok, so dit is makkelijk om files of folders of groot attachments te share via online storage. Die ander manier is via e-mail. Nou, as ek iets vir iemand e-mail, kom ons e-mail vir Mike iets. As ek iets probeer attach, wat te groot is, dan sal jy sien, hy sê vir jou, your file is larger than 25 megabytes, it will be sent as a Google Drive link. Kom ons cancel die. So, in Google laat hy een maximum van 25 megabytes toe. Dit is nogal een groot file. Daar is baie van die e-mail services wat jy kry by plekke soos Cybersmart of Everyhouse of M-Web of Telkom of wherever, wat omtrent net 10 megabytes toelaat. Baie companies soos Netbank of iets, se servers, is gestel dat hulle nie attachments groter as 5 megabytes toelaat nie. Oeh, raak ek nou die mekaar.
Goed, so emails is slegs van toepassing vir klein files, okay? Baie klein files wat jy kan share, letterlik soos 'n Word document of twee, miskien een foto, twee foto's, maar verseker nie enige high resolution goed nie. Die ander manier wat jy dit kan share, as jy dan nou nie e-mail gebruik nie, en dit is iets wat te secure is, dat jy dit nie via online sharing soos met Google Drive of Dropbox of iets wil doen nie, is deur file transfer protocol. Nou, dis een van die ander dienste wat op die internet beskikbaar is, sien jy hierso rechts onder, FTP, file transfer protocol. So, dit is letterlik, jy gebruik ook paar keer een webbrowser daarvoor, maar in plaas van daar staan HTTP, aan die voorkant staan daar FTP. En jy het 'n e-mail en jy het login details waarmee jy dit kan access om dit te download. So dit is baie baie meer secure. Dit travel ook via die internet, maar dit is nie deur 'n gewone platform soos Google Drive wat bietjie minder secure is nie. So ek kan nie onthou of ek dit al vir julle gesê het nie, maar ek gebruik altyd die voorbeeld companies soos televisie companies, soos kom ons sê Game of Thrones shoot in Europa, maar hulle production company is based in die United States. Nou, hulle gaan daagliks vir hulle moet rushes stuur, of basis die dagse film verfilming, om bietjie te kyk wat was alles gedoen. Maar, eerstens, hulle gaan dit nie elke dag vlieg daartoe nie, dit gaan te duur wees, en dit is onnodig. Tweedens, hulle gaan dit verseker nie stuur deur iets soos Google Drive nie, want Google Drive kan actually gehack word deur mense wat weet hoe. Dis nie onmoontlik nie. Okay? Ja goed, is nie so veilig op iets soos Google Drive nie. Veilig, maar nou nie soos in state security veilig nie. Dis verseker myle te groot vir e-mail. So, die enigste alternatief wat hulle het, is om dit via die internet te stuur met die file transfer protocol. So wat hulle dan doen is, hulle laai dit dan op hulle file transfer protocol server in Europa, en hulle sal vir die mense in Amerika, die production company, die login details gee om dit te kan download direct van die server af via die internet. So dis 'n baie, baie meer secure methode, en jy kan dit stel as jy in 'n netwerkomgewing werk om net te download wanneer daar nie baie internet traffic is nie, soos in die nag of iets. Okay, die nadele daarvan is, dis complicated om te gebruik, nie almal weet hoe om dit te gebruik nie, en jy het actually 'n FTP server nodig om dit te doen. Amper klaar. Grid computing is, as jy nou gaan dink aan jou rekenaar by die huis, tensy jy 'n gamer is, gebruik jy nie die volle potensiaal van jou rekenaar nie. Dis baie min wat jy jou volle CPU se spoed sal gebruik en al jou RAM opgebruik en al jou storage opgebruik. 'n Mens gebruik maar net 'n gedeelte daarvan, en vandag se rekenaars is so sterk dat jy actually baie krag het wat jy kan gebruik wat nie gebruik word nie. Nou, kom ons gee vir jou 'n voorbeeld, en kom ons sê by die skool sou ons 'n animation project wou doen. Nou, om actually 'n animation movie te edit en te render, om actually al die prentjies uit te kry dat dit soos mooi prentjies lyk soos 'n movie, sal ongelooflik baie krag vat. Dit is net totaal en al onmoontlik vir enige van die rekenaars by die skool om dit te doen. So, ons sal nie kan bekostig om 'n supercomputer te koop nie. So, wat 'n mens eerder dan sal doen is om gebruik te maak van grid computing. So wat grid computing doen, is dit gebruik al die rekenaars in die netwerk se hulpbronne, hulle krag, hulle CPU krag, hulle RAM spasie wat nie op daai stadium gebruik word nie, om te help om hierdie spesifieke taak te doen. So ek sal van die hoofrekenaar af die taak uitgee om te sê hierdie movie moet gerender word, en al die rekenaars sal saam help om daai movie gelyktydig te render. Dis letterlik soos teamwork tussen computers om een taak vinniger gedoen te kry. So wat dit awesome maak is, dit is 'n koste-effektiewe manier om sulke moeilike take te kan doen sonder om heeltemal te veel ekstra uit te gee op allerlei expensive hardware en servers. Dit spaar geld en hulpbronne, en as kyk wat sê die handboek, hulle sê
dis 'n oplossing vir waar jy enorme hoeveelheid verwerking nodig het. Die nadele daaraan is, jy het 'n baie vinnige network connection nodig tussen die verskillende rekenaars. Die rekenaars wat gebruik word vir hierdie taak kan dalk heel moontlik stadiger word, want nou word 3/4 van hulle krag vir daai taak gebruik. En dit is moontlik dat die rekenaars natuurlik in 'n netwerk deur virusse besmet kan word. Nou, my voorbeeld was nou 'n simpel voorbeeld, sommer net vir animation by die skool of iets, maar jy moet in gedagte hou, daar is wetenskaplike en scientific projekte wat processing nodig het wat the human mind completely nie eens kan understand nie. Ek meen, ons het nou eendag gepraat oor big data. As jy dink aan die hoeveelheid data wat in big data is, in terme van al die sensors wat alles optel wat ons doen, om al daai goed te analyse, is te groot taak vir enige enkele rekenaar. So daarom gebruik hulle grid computing. Maar grid computing is nie noodwendig in een LAN klein rekenaar netwerkie wat by 'n spesifieke plek of iets is nie. Dit kan ook via die internet gebeur. So een van die bekendste projekte wat wêreldwyd nog steeds ran, is SETI, SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence. Nou moenie lag nie. Dit is regtig. Dis mense wat hulle rekenaars beskikbaar stel en in die aand aanlos en dan deur hulle internetkonneksie word hulle rekenaars se krag gebruik om saam te scan vir extraterrestrial intelligence. So hulle sal byvoorbeeld ure en ure en ure jare se recordings hê van klanke en goeters wat opgeneem is in die buite in die space. In space, okay? So dan het hulle rekenaars nodig om daai data te analyse en te sien wanneer daar 'n spike is en sekere goeders te kan optel, maar dit is heeltemal te veel werk vir net 'n paar rekenaars, selfs al is dit 'n supercomputer. Hulle het ter duisende mense se hulp nodig. So daarom is daar mense wat actually hulle rekenaars beskikbaar stel via die internet in plaas van 'n vaste netwerk vir so 'n tipe projek. Okay, laastens, regeringsinternetdienste. Nou, die regering, as ons dink aan 'n paar jaar terug, 'n hele klompie jaar terug, was alles van die government net in letterlike kantore. So, soos wat die internet en soos wat die World Wide Web 'n diens beskikbaar geword het op die internet, moes die government ook bybly met dit en hy het al hoe meer van sy dienste op die web beskikbaar gestel. Soos byvoorbeeld SARS, e-filing, vra 'n bietjie vir jou ouers wat se gedoente was dit om voorheen hulle jaarlikse verklarings te maak vir die taxman. Nou kan 'n mens dit maklik online doen en jy kry onmiddellik die terugvoer oor hoeveel geld jy skuld of oor hoeveel geld jy gaan terugkry. As ons kyk na die Department of Education, daar is soveel bronne wat 'n mens online kan kry. Jy kan hierso gaan kyk vir ou vraestelle, jy kan gaan kyk na die examination timetables, past papers, school calendars, jy kan die CAPS dokumente gaan download. Daar's klomp goed wat jy kan kry. As ons kyk na die licensing departments, hierso's 'n lovely website wat actually vir jou sê presies hoe alles werk, wat jy nodig het om saam te vat, so dan kom jy nie daaraan sonder om te weet wat jy daar moes hê in die eerste plek nie. Hulle sê hierso vir jou presies hoeveel dit kos en hulle laat baie keer jou somme hierso klaar die vorms download. So dan kan jy daar aankom met jou klaar voltooide vorm want jy het dit klaar gedownload by die huis en ingevul. Okay. So hier's 'n klomp voorbeelde in die handboek op bladsy 89 oor regeringsinternetdienste en 'n klomp voordele en nadele. Ek gaan nou nie deur dit alles gaan nie, maar suffice it to say dat rekenaars is nodig om gebruik te word deur die regering ook. So hoe meer hulle gebruik maak van die World Wide Web en internetdienste wat beskikbaar is, hoe makliker en hoe beter gaan dit word vir ons as die citizens van die land. Die enigste issue daarmee is, of van die issues daarmee, is goed soos die digital divide, die digitale gaping, soos het ons dit noem in Afrikaans. Dit gaan daaroor dat baie mense nie toegang het tot hierdie goed nie, want hulle het nie die geld vir hierdie type devices wat so maklik aan die internet kan connect nie. En tweedens het hulle nie die kennis van hoe om dit te gebruik nie. So, julle het sekerlik al almal met mense gedeel wat sukkel en regtig hulle lag nou maar en hulle sê hulle is tegnologies gestremd, maar hulle het regtig nie 'n idee om hierdie goed te gebruik nie. So die digital divide is 'n baie groot krisis wanneer dit kom by online
stelsel soos dit. Vooral ons het nou bijvoorbeeld Gauteng Online. Allemaal wat nou wil inskryf vir graad 8 en graad 1, moet op Gauteng Online registreer. Dis waar hulle hulle kind moet registreer en dan moet hulle ook die dokumente vat naar die school toe. Dis rarige issue, want baie mense weet nie hoe om die goed te gebruik nie. Die website self is bietjie moeilik om te gebruik, maar selfs al was hy doodmakkelijk, baie mense het nie toegang tot al die stelsels by die huis nie, en tweedens weet hulle nie hoe om dit te gebruik nie. So, 'n mens het altyd nog steeds die traditionele metode ook nodig, en nie net 'n online version nie, want ons land is nog nie reg vir dit nie, maar die departement van onderwys het dit nog nie besef nie. Alright, julle kan kyk op bladsy 91, 92 en 93 is die huiswerk. Lekker leer!